By Torch SA se lewendige video. Ek's Henry Bierman, eienaar van Torch SA en van hierdie week op ons live video gaan ons natuurlik gesels oor Bryn Knight se jagflitse. Wat jy kan gebruik om toe jag, dalk as jy 'n vurige jagter, miskien dalk stel net belang. So ons gaan 'n bietjie wys wat het Bryn Knight in die jagbedryf. So as jy aanlyn is, sê vir my hallo. Kom ons kyk wie's almal aanlyn en ons al so 'n paar vra ook vanaand en hopelik kan jou naam in die hoed kry vir wanneer ons prysstrekking het met die promosie. Hello Daryl, how are you? Goeienaand Pieter, hoe gaan het met jou? Ons het natuurlik vandag 2 boks, eintlik 3, 4 afleweringe gekry van verskillende verskaffers af. So ek sal vir julle so 'n bietjie wys wat gekom het. Natuurlik een van die ouens wat afgelewer het was natuurlik Trustfire, soos julle kan sien. En daarna het een ons die fabriek wat vir ons lasers bou, ons OEM laser afgelewer vir Welwou. Hi Shaid, how are you? En ons het natuurlik een van ons uiteindelik ons toetsmodelle vir 'n potensiële wapenlig vervaardiger en ek sê dalk so gou-gou wys hoe lyk hy. Goeienaand Antoni, hoe gaan dit met jou? So ja, ons het natuurlik met Trustfire is hier 'n paar opwinding. Ons is eintlik nog besig om batterye te laai. Almal het nog nie eens batterye in nie, maar ons is besig om hulle reg te kry. So ek sê net soos voorsmaakie gee oor wat Trustfire by ons kom aflaai het. Een van die eerste outjies wat hulle gelaai het, ek sien Pieter sê wys daai T22R. Ek sal hom vir jou wys Pieter. So een van die wat hulle afgelaai is natuurlik die H5R. Goeienaand Johannes. Nou die H5R, goeienaand Jan. Hoe gaan dit met jou? Die H5R wat hom besonder maak, dink ek hoofsaaklik is sy prys. Ek wil gou vir julle sê wat is sy prys. As ek gou hier op die iPad hom kry. Alles het so vinnig gebeur. Kom ons kyk gou hierso. Nou wel, is die H5R. H5R. Die H5R, goeienaand Andre, hello Vikash, how are you? H5R gaan jou maar 'n skamele R699 kos. R699. En hy gaan basies so lyk. Hy is so 600 lumens. Ouens reken vir, goeienaand Anthony, hoe gaan dit met jou? Die ouens reken, Trustfire reken, goeienaand Tenis. Die ouens van Trustfire reken dat die ouetjie saam met ander verskaffers se 1200 lumens lig kan hardloop. Nou dis nogal interessant, ons sal dit bietjie toets. Nou as jy hom wil laai, skroef jy die kant waar die knoppie is, skroef jy hom oop en dan het hy daai kant 'n USB wat jy natuurlik inplak. En sy boksie lyk so. 600 lumens, koplig wat R699 kos. Hy skyn so 115 meter ver. En hy gebruik 'n 18650. Hy kom met 'n 3000 mAh battery. Dink jy dit is sleg geprys nie. Dit is nogal heel aggressief geprys. So dis natuurlik nuwe ouens van Trustfire. Een van die ander wat gekom het is die MC18. Daar's die MC18. 1200 lumens en jy kyk so na ook 115 meter skynafstand en hy lyk basies so. Baie van die ouens sal sê dit lyk soos 'n Peran. Maar as ek julle kan wys hoe klein hy werklik is. Hier is die Peran. Daar's die Peran. Kyk hoe klein is hy teenoor 'n Peran. En as jy tussen die twee kyk, hy vat presies dieselfde battery as hierdie Peran. Altwee het 'n 18650 in. Altwee is wireless charging. Trustfire se laier plak basies net, hy plak basies net hier vas. Goeienaand Edwin, hoe gaan dit met jou? So hy plak basies hier vas en dan sal hy op sy knoppie vir jou wys natuurlik of hy laai of hy klaar gelaai is of so aan. En hy kom uit met 'n 3000 ek lieg vir julle. Hulle altwee die kopligte het 'n 3400 mAh battery. Dis 3400. Ek raak nou deurmekaar met die groot man hier, dat ek net seker maak. Nee, ek was reg. Dis 3000 mAh wat altyd koppligte my uitkom. 3000 mAh.
En die oukie, as ek reg onthou, is hulle maar iets soos 1005, die MC18. Baie, baie goed geprys. En jy kyk omtrent na so 3 jaar waarborg op hulle. MC18 gaan vir, daar maak hy oop. Dit is maar so R1400. Goeienaand Depree, hoe gaan het met jou? R1400, wat jy basis kyk daai. Baie, baie, baie goed geprys. Vooral as jy kyk size. So jy die ding wil EDC, is dit nogal belangrik om na grootte te kyk. So, ander ouens van Trustfire wat gekom het, natuurlik die T21R. Sê Edwin sê die MC18 lyk na wenner, die T21R. Hierdie is natuurlik ook 'n EDC taktiese lig. As jy ou kyk soos wat Brinheid se terms amper af is, hulle sê dit is ontwerp vir elke dag se gebruik en hoop vir 'n militêre kontrak, om dit so te stel. Maar hier kyk jy 2600 lumens en jy kyk so 228 meter skyn afstand. En hy gaan basis so lyk. Jy kan sien hier binnekant, daar lyk soos 'n XHP 50 LED wat hy in het. Hy kom met 'n 21700 battery. En sou jy hom aansit, gaan hy op die knoppie daar vir jou wys hoe sterk sy battery is. En dan kan jy hom natuurlik dim, medium, bright of volkrag. As jy hom halfpad druk, hy is presies eintlik die T11R. Hy is net 'n groter battery met 'n groter LED in. Dis al wat hy is. Baie oulik. Ek dink amper hulle gaan ook iets soos 1005. Hulle is baie, baie, baie goed geprys. Ek sien Pieter sê, is die T21R die T11 se upgrade? Pieter, nie in soveel woorde nie. Die T11R is nie gestop nie. Hy is nog steeds beskikbaar, terwyl die T21 is basis, maar net 'n byvoeging. So, ek dink wat Trustfire probeer doen het, is, hulle kry bietjie navraag oor 21700 batterye. So, as jou batterylewe op hierdie oudjies bietjie te kort is, dan gaan jy vir hom. As jy meer lumen soek, dan gaan jy vir hom. As jy verder skynafstand soek, dan kyk jy vir die T11R. Die T11R het 'n kleiner LED en jy gaan verder kan skyn met hom, terwyl hierdie een is, ek sien Willem sê, goeienaand julle allemaal, ek sien my derde Trustfire. Goeienaand Ryan, hoe gaan het met jou? So, ek sien jy sê ons, we're breaking your bank. Ek sien Antonie sê, het hy nie 'n Luminous SST40 LED in nie? Antonie, nee, as ek so kyk na hom, is hierdie een bietjie groot vir 'n SST. Ek kan vir jou probeer sien op die boks. Ek het selfs nog nie gelees wat se LED hy in het nie, maar dit lyk soos 'n XHP 50, om eerlik te wees. Ek sien nie waar hulle vertel van die LED nie, maar daai LED, as ek hom so sien, kan jy sien, hy is bietjie groter. Die lig wil nou nie mooi val nie, daar val die lig. Jy kan sien daai LED is bietjie groter op die 21 as op die 11. So die 11 het die SST40 in, terwyl daai lyk vir my soos 'n XHP 50 high density LED. So hy lyk vir my bietjie groter. Size op hom is verder dieselfde. Al wat Trustfire gedoen het, hulle het vir hom 'n groter battery tube op gesit en natuurlik is hy klein bietjie langer want die battery is ook natuurlik bietjie langer in die 21R. Maar enorme lumens. Ek dink wat hulle probeer doen het is ook half meer om die M2R en daai tipe ligte aan te vat. Maar dan sit jy natuurlik met 'n lekker groot battery. En baie belangrike ding wat Trustfire doen, jou battery is 'n standaard battery. Dis nie een of ander fancy custom battery en dan beheer die fabriek jou hoe duur jy moet betaal vir 'n battery nie. Hierdie is 'n gewone battery. As jy 'n Emaland battery in hom wil insit, sit jy Emaland in. 'n Woobin, sit jy Woobin in. As jy 'n Brinheid wil insit, enige battery wat genoeg stroom gee, sal jy in hom kan gebruik. Dit maak dit nogal redelik maklik. En dis natuurlik Type-C charging. So dis die 21R. Die volgende, hier so baie van Trustfire wat gekom het. Die volgens van Trustfire, dink ek is ook 'n oulike idee. Goeienaand Pieter. Ek wil nie te veel tyd spandeer op die Trustfire nie, want ek wil julle eintlik mooi wys hoe werk Brinheid se jagligte. So ek gaan so vinnig deur hulle hardloop en dan gaan ons bietjie konsentreer op Brinheid. Nou, Trustfire het hierdie kit uitgebring ook.
Nou, hierdie is eindelijk een fietsrijlig. Nou, wat oulik is voor mij van hom, is nou wel min lumens, 450 lumens. Maar wat oulik is op hom, jy gaan op basis op jou vark sit van jou fiets, en dan het jy boe, het jy een brekke daar, wat jy een GPS of een tydperloosie wat daarin kan vastklip. Dus as sien, die bracket lyk nogal bekend. So dit amper half minder goed wat jy op jou fiets hoef te sit, jy het jou liggiekie wat opsit, en dan klip jy jou Garmin of jou Suunto of iets, klip jy basis daar vast. En jou liggiekie al makkelijk af, jy draai hem kant toe en dan glij uit, daar is jou liggie. Lekker klein. Sal het typie stras varen, enkel druk, dan wys hy vir jou sterkste batterij is. As jy hom inhou, dan want jy vol krag. Hallo Andreas, ja ek is Henry, hoe gaan het met jou? So, dit is basis die D2R van Trustfire. Dis hy, hulle het ook nou vandag hier aangekom. Na lang wacht, uiteindelik. So dis vir die fietsryers. Ek sien Tenis sê, so Henry, jy en Trustfire sal maak het ek jou nie begin fietsry. En lekker fiks voor Tenis, dit sal goed werk. Weet, hierdie flitsie het my so opgewonde gemaakt. Ek was lus en sit toen op my Trojan oefenfiets in die garage, sodat ek 'n lig op hom het. So opgewonde is ek oor hom. Weet nie hoe prakties het sal wees nie, maar het sal werk. Ek kan ook nie sê, ek sal hom gebruik dan gedurende load sharing nie, want dan die fiets in elk geval nie krag nie. So, die volgende een, amper die laaste een van Trustfire, lekker grootte wat gekom het, is daai man, die 3T6 Pro. Nou hier sit jy met so 5200 lumens en hy skyn 602 meter ver. So die idee van hierdie lig is amper half om vir jou 'n lekker wye kol te gee, maar so 'n bietjie afstand nog. Sal sien op die video hierdie flits lyk ekstra lank. Want huidiglik het ons 3 batterye in hom. Jy kan basies hierdie ekstra tube afval en dan sit jy jou agterste tube op hom en dan het jy 'n korter flits wat 2 batterye vat. So, dit is nogal heel oulik, en hy kom uit met die 3400 mAh. Ons het hom daarom in tyd gelaai gekry, en hierdie is nogal, ek dink nie hulle sleg geprys nie, hulle is net so oor die R2000, 5200 lumens, 600 meter trou, lekker flits vir sekuriteit. So, dit is die 3T6 Pro, nou wat vir my lekker is van hom, ons het, half toe ons begin het met Trustfire, eindelijk lieg ek nou vir julle, hier is die T62. Hier so is hy, ek het die verkeerde flits gegryp. Hier is die 3T6 Pro. Daar is die 3T6 Pro. Jy sal sien, hy het 3 klaster in. 5200 lumens, 602 meter trou. So, selle idee as die T62, jy skroef die agterste gedeelte af, en dan kan jy hom korter maak. So makkelijk soos dit. So, met hom, wat vir my lekker opgewonde is van hom. Trustfire het, toe ons so bietjie na hulle begin kyk het, omtrent amper 10 jaar terug, het hulle flits gehad, ook die 3T6, wat super gewild was. Hy het ook so gelyk. En nou uiteindelik na al die jare, het hulle uiteindelik 'n nuwe model uitgebring, wat soos hy werk, soos hy lyk, net nieter tegnologie in. Dit is nogal iets besonders. Ek weet, in my versameling staan my ou 3T6 nog daar, ek gebruik hom amper nooit nie, maar hy staan daar. My pa het ook daai tyd een gekoop, en syne is nou, syne gebruik amper elke dag, skyn bietjie in die tuin, skyn daar, sy flits werk nou nog, niks probleme nie. Hy het so bietjie al verkleur van die son, want hy staan half op die stoep, maar die flits werk, hy werk. Nou, laaste een van Trustfire, wat so bietjie so ekstra opgewondenheid vir ons skep. Dit is ons tweede leplig. Dit is 'n laserlig wat ingekom het. Sal sien sy lumens is min, 460 lumens, maar hy skyn 1100 meter ver. 1100 meter, dit is 'n lep, dit is 'n laserlig. So hy lyk basies so. Kyk aan lens wat hy in het. Hulle is natuurlijk bietjie duur, hulle is oor die R5000. Maar jou kol wat jy kry, is super gefokus.
En dan het jy aan die kant jou knoppie en jy kan hom makkelijk dim, medium, bright en omstel soos wat jy wil. Natuurlijk, jou candela op hierdie is ongelooflik baie. Jy te sien nabij 300.000 candela wat jy uit hierdie oukie gaan uitkry. So dis ons ledligte wat ook nou uiteindelik hier is. Nou, ek sien Tenis sy genade, sy het hotspot. Tenis sy, om vir jou idee te gee, sy candela, om precies te wees, 302.500 candela wat op die oukie sit. 302.500 candela. En hy het 'n gewone 1650 batterij in. Toe het gewone batterij in. Dit is die lekker deel van dit. As jy extra batterij het, sit hulle in, kan jy ouers gebruik. Sien Jan vra, waarvoor gebruik jy hom? Jan, jy kan hom gebruik vir taktiese doeleindes, natuurlijk oor 'n afstand. As jy hom binnen in 'n huis wil gebruik, is hy te skerp. Daai hotspot maak jou oë amper seer. Dit is ongelooflik baie lig wat saam is. So as jy natuurlijk in jou ver wil skyn, of oor 'n rivier wil skyn, waar jy redelik afstand soek, 1100 meter trou, jy weet, ligte wat amper dieselfde kan doen as hy, sit jy met 'n groter lichaam, soos daar is ook 'n kilometer trou wat die ene kan uitsit. So hier sit jy met 'n klein liggie, en jy kan lekker ver skyn, en hy het ongelooflik baie trou. So, hulle reken, dit is ook tacties, ek sal sê, dalk tacties, dalk meer as 'n type van 'n soeklig, hy gaan natuurlijk vir jou kol gooi, so as jy hom op 'n geweer sit vir jag, gaan hy ook lekker werk, want hy gooi 'n kol basis vir jou teleskoop, maar waarvoor jy hom gebruik, as jy wild kyk, oor 'n afstand skyn, iets wat lekker klein is, wat ver skyn. Ek dink nie, in hierdie grootte is daar 'n LED lig wat verder kan skyn, as hierdie grootte lig nie. So ek dink op 'n geweer sal dit lekker, ek sien eers jy sê, hy sal lekker op 'n geweer werk. Ons is net nie op hulle pressure switches nie, so jy gaan basis maar jou knoppiekie gebruik. Ek sien Tene sê, ek was beïndruk met die Manker U22 se candela rating van 260.000, maar 302.000 is anders. Dis 'n lightsaber. Ek dink letterlik, hy sal vir jou goeie tunnel gooi, so in die lig en op. So, dis basis ons Strasfire reeks wat gekom het. Nou wil ek so bietjie vir julle ietsie wys, en julle is bietjie bevoorreg om van die eerstes te wees wat half kan sien. Dis nog voordat ons toetse begin het. Nou hierdie is so bietjie vir die manne wat elkeen 'n vuurwapen het. Jy weet, 'n ou gesig in die bedryf is natuurlik iets soos daai. Dis 'n ou gesig. Hy is herlaaibaar, werk baie goed, baie goeie lig. Nou ons wapenlig wat ons half onder welwou wil uitbring. Ek gaan nie te veel sê waarom nie, hy moet nog so bietjie toets, ons moet nog so bietjie werk aan hom. Maar dis basis hoe hy gaan lyk. So jy gaan basis ook momentary hê. Jy gaan aan en af hê. Maar die lekker deel van hierdie. Natuurlik, hy het nie 'n quick release systeem nie. Wat ons basis na kyk is, jy het 'n skroef wat jy om basis hiermee losmaak, dan as jy jou punte basis, jou stoppertjies wil verander, saam met hom wat ons na kyk, ons wil dit ding hê wat jy heeltemal kan custom vir jou. Jy kry ouens wat half CZ manne is, of jy sien die Glock manne, of die Berettas, en almal wil 'n wapen lig hê vir sy pistool. Hy wil hom maak presies soos hy gebruik. So daar's ekstra railstops. Daar's 'n railstop, jy sal sien daarin sê UNIF 2. Daar's 'n railstop. Hier's 'n 1913 railstop. Hier is nog 'n 1913 railstop. Daar laat val kom. Ek sien Johannes sê wat prys daai een. Lyk baie kompak. Johannes, daai kan ons weet ons nog nie presies nie. Hierdie is die eerste toetsmodelle wat gekom het. Nou moet ek onderste bo gehou, daar hardloop hy so. En dan natuurlijk 1913-3. So hierdie is allerhande railstops, wat ons sal doen op hulle. So die lekker deel is, as jy 'n vuurwapen het, en kom ons vat bijvoorbeeld nou hierdie CZ-PO7 wat ons hier het. Die idee wat ons het, as jy bijvoorbeeld hom het en jou wapen lig sit daar,
en jy wil hom nader in jou snel raak, dan sit jy net 'n ander ruilkie op. Jy customise hom presies soos wat jy hom wil hê. Ek sien Tena sê, ek kan nie wag om meer van julle wapenligte te sien nie. So dit is al 'n idee van hom. Nou, 'n ander ding wat vir my baie belangrik is op hom, is laat hy hardloop met 'n 1-2-3 battery. Hy het basis 'n doodgewone 1-2-3 battery in. Nou, die lekker deel, Pieter, die specs op hom, ons kyk omtrent so tussen 500-600 lumens, dis min of meer op PL mini lyn, en die ding is, omdat hy CR123A's hardloop, gaan ons hom nie te hoog kan boost nie, want dit bly 'n pistoolig. So, die idee wat ons het met hierdie, nou, baie mense is teen CR123A's, maar jy sien, daar is 'n CR123A. As jy range toe wil gaan, jy wil bietjie gaan skiet, dan sal jy 16340 herlaaibare battery kan insit. Maar as jy jou pistool elke dag dra, en hy is elke dag aan jou, en jy wil hom reg hê vir ingeval, dan gebruik jy 'n CR123A battery. Soos daai liggie. As jy hom elke dag dra, en jy sukkel nie met hom nie, jy gebruik hom nie om die hond uit te vat, of vir die hond te skyn of iets nie, sien Sharon van Hallo Henry gaan, hy op 'n Glock 43X Maspas, met smalle rails die Glock 19. Sharon, ek glo nie, ons sal nog dit alles toets, maar huidiglik die afmetings is maar vir die gewone Glock 19, so ek glo nie hy gaan vir die 19X gaan op die stadium, want met die 19X gaan ons heeltemal daai rail moet kleiner maak. So die ding is met 'n CR123A, as jy hom elke dag dra en hy is op jou vuurwapen, is hy sal letterlik 10 jaar kan hou. As jy hom in jou wapen hou en jy wil hy moet reg wees, na 'n jaar haal jy jou vuurwapen uit, net al vergeet jy dra hom elke dag, maar as jy hom uithaal en jou battery moet werk, hy gaan 10 jaar rakleeftyd hê op daai wapenlig. Weet, 'n wapenlig is nie 'n EDC lig wat jy nou vinnig uithaal en jy skyn onder die rak of jy gee vir 'n kind om dalk met 'n kam toilet toe te loop. Nee, wapenlig is daar, as hy aankom, dan staan moeilikheid. Dan moet jy gereed wees om hy sander te trek. So as jy eers 'n wapenlig uithaal en is herlaaibaar en die batterye is pap omdat die eie slou drein het, het jy moeilikheid. So dit is al 'n idee wat 'n ou het. Ons kry so baie ouens wat herlaaibare ligte het en dan na hulle ruk dan kontak hulle ons, kan hulle die battery vervang, sê nee, ek kan nie, smyt hom eintlik maar weg. So die hele idee wat ons hier het, ons sal natuurlik, as alles nou mooi loop en ons begin aankom met dit, gaan ons natuurlik van hierdie extras hê, so as iets soos daai lyn oppak na ruk of jy hom laat val, dis 'n maklike vervangbare part, maar basies daar's die wapenlig, lieflike wapenlig. So, gaan nie te veel oor hom verder praat nie, ons kan aanbeweeg. Natuurlik, van ons ander OEM, ons het een van die ander fabrikate wat ook vir ons een gestuur het. Julle sal natuurlik hom erken van een wat ons reeds het. Hy lyk basies so. Kan sien, hierdie kom basies maar, goeienaand Steven, hoe gaan dit met jou? Goeienaand Pieter. So basies, hierdie ouetjie sal jy sien, het lyk soos PowerTex in basies. So dis half hulle OEM idee wat leed, maar persoonlik dink ek die ander perd is beter, want met hom, sien, dis hoe hy basis lyk, sliding rail, die trust, die power taxon is baie smart, dis wat ons hier het, is baie nice, maar die een wat hulle vir ons wil maak, sy rail, kan nie oopmaak nie, kyk al, hy is gelok, so jy moet fisies, die allen keys hierdie kant losmaak, om op jou pistool sit, en dan gaan jy hom, as jy die liggiekie wil lok, moet jy hom insit. So as hulle vir ons 'n idee kan doen, dat hierdie quick release systeem kan wees, dan sal ons moontlik kyk na hulle OEM model. Maar huidiglik dink ek die ander ouens se idee wat ons na kyk en ons dink gaan beter wees. So hopelik so 2 maande, 3 maande van nou af sal julle begin sien. Ons die handelsmerk gaan natuurlik wel wees. So hopelik teen daai tyd sal die flitsreeks opkom, die messe sal hier wees. Dit alles vat dalk net bietjie tyd. So, om aan te gaan met Brinite. Hierdie is nou basis ons nuwe ligte, soos julle gesien het, ons nuwe ligte. So kom ons kyk bietjie na Brinite of Brinite. Vir jou naam in die hoed. Kom ons kry 'n naam in die hoed vraag. Ons kyk wie van julle
kan dit onthou, ons het laas week dit genoem. Ek wil net die timer hier stel. Anders gee ek te veel tyd. Te veel tyd is ook seker 'n goeie ding, maar kom ek sit die stopwatch aan, ons sê so 30 sekondes, amper stel ek om vir 30 minute, dit is bietjie hof. Kom ons sê naam in die hoed. Naam in die hoed. Sien Christopher sê, what do you have as a good EDC light that is a good hand size? Christopher, for a good EDC light, small hand size, sal ek sê, met Brinight, kan jy kyk na die PT28, daai ou, en dan het jy ook in elk geval daai, die switchback, wat natuurlijk saam met hom kom, want die switchback is nogal handig vir selfverdediging in 'n slegte situasie, en jy het natuurlijk momentary, jy het vol aan, en jy kan hom natuurlijk verstel hoe jy hom wil hê. As jy iets bietjie kleiners wil hê, kan jy kyk na Trustfire se T11R, daar is die T11R, Trustfire T11R, 1800 lumens, en hy laai natuurlijk met 'n Type-C USB. Christopher sê, remember, sir, I'm going away from Olight to support Torch SA. Yes, I remember, thank you Christopher, I appreciate that. So, vir 'n naam in die hoed, kom ons kyk wie van julle kan onthou van laas week. Vir jou naam in die hoed, wat 'n jaar, of wanneer is Brinight gestig? Wanneer is Brinight gestig? Christopher, hierdie oukie, die T11R, gaan vir R1200, 1199, 1200, en die ou met die groter batterij, gaan vir 1500, so 21700 wat in hom is. Sien eerste antwoord is in, Antoni het geantwoord, kom, die tyd stap, daar gaan die tyd. Tenis het 'n antwoord, wanneer is Brinight gestig? Pieter het geantwoord, kry jou naam in die hoed, so natuurlijk die pryse trek met die promosie van Brinight, kry jou naam in die hoed, daar stap hy, en die tyd is om, daar is daarom 'n paar naam in die hoed. Jan, dis nie 1988 nie, dit is 2006, het Brinight begin. Brinight is die selle tyd, dit lyk vir my 2006 was het half een groot golf wat allemaal begin het. Olight het dan begin, Trustfire het 2007 begin, Brinight 2006, hy het allemaal so, dis masse ouwens het omtrent die tydperk begin. So Brinight of Brinight, soos Bright Your Night, 2006. So, ons, hulle wapenligte, as jy nou van Jago en jy gaan Jago reel, kom ek wys vir julle die eerste model van hulle. Die eerste een is die T28. T28. Die T28 lyk so. Die Artemis T28. Nou, op die T28, ek dink nog 'n naam in die hoed, vir die ouens wat weet, hoeveel modelle, kry jou naam in die hoed, hier is nog 'n kans, hoeveel modelle van die T28 is beskikbaar? Hoeveel modelle van hom is beskikbaar? En nou onthou, ek praat nie van die T18 nie, daar is die T18, dis die selle flits nie, hierdie is 'n ander model, van die T28, hoeveel van hulle is beskikbaar, die modelle, hoe groot is hulle reeks? Dat ek die timer staat, ek sien die eerste vraag in. Hoeveel modelle is daar? Daar gaan die timer. Van die T28, hoeveel modelle? Nie modes nie, nie kleerligte wat hy kan stel nie. Daai kan jy sien, hy drie verstellings. Hoeveel verskillende modelle is daar? As jy die hele Brinight reeks wil koop, hoeveel van hulle moet jy koop om die hele reeks te hê van die T28's? Kom, tyd is om. Ek sien daar is 'n hele paar manne wat gesê het 2, daar is baie van julle wat gesê het 3. Die regte antwoord, daar is 2 T28 modelle. Daar is 2. Nou, hier is die eerste een, daar is die tweede een, altoe is T28. Nou, die groot vraag, hoe verskil hulle?
So die van julle het gesê 3 is verkeerd. Daar's 2 T28 modelle. Hoe hulle verskil is basies hierbo. Nou kom ons kyk na die eerste perd. Hierdie een is natuurlik, hy het infrarooi 49 nanometer. Kan hom probeer nader hou aan die kamera, toe kom so draai. 49, infrared 49, infrared 850 en dan die witlig. Die onderste een het natuurlik rooi lig, hy het witlig en hy het groen lig. So, hoe werk hy? Basies, kom ons kyk eers na die infrared. Daar is die infrared. Ek sê die kamera wil nie lekker fokus op hom nie. Daar is die 49, 850 en daar is die wit. 49, 850 en wit. So basies het jy agterus natuurlik agterus skakelaar. Hierdie skakelaar is 'n rheostat switch. So as ek hom draai, gaan jy sien hy draai baie maklik. Baie sag wat hy draai. En dan kry jy jou selector wat hierdie kant is en jy kan basies jou kleurlig selekteer wat jy wil hê op hom. Of natuurlik op hierdie model jou infrared of wat 'n spectrum jy wil hê. En dan het hy 'n zoom lens. So afhangende hoe ver jy wil skiet, as jy jakkals skiet of bosvarke, hang af wat jou afstand is, dan draai hom natuurlik uit en jy kan hom zoom. Nou, die lig hardloop met 'n 21700 battery. Lekker fris battery met 'n Type-C USB poort in. Maar dis 'n gewone USB, so jy kan basies enige ander brand se battery insit en hy sal reg werk op hom. So dit is maklik om te kry. Nou, wat verder oulik is op hom, as jy die knoppie druk, en jy druk hom vinnig, dan gebeur daar niks, en sien daar gaan niks aankom nie. So is amper half van, dis natuurlik nie 'n taktiese ding nie, as jy 'n jakkals wil gaan skiet, en jy wil jou flits aansit, gaan jy gewoonlik 'n pressure switch gebruik. So as jy hom wil toets, of jy wil hom as 'n handflits gebruik, daar's niks haas met hulle nie. Hier is 'n jagflits, nê? So, kom ek wys vir julle, as hy nou byvoorbeeld op witlig gestel is, en jy wil hy knoppietjie druk en jy wil hom aansit, dan hou jy hom in en hy sit aan. Dan sal jy sien, daar kom 'n liggie aan, daai groen liggie. En hy sal vir jou natuurlik wys jou flits is aan. Soos jy kan sien, jou flits is aan. Nou, baie af van die ouens sal dink, ja, maar dit is nou mos stupid, want jy gaan hom ons kan sien met 'n wit lig, daar's mos lig. Soos op die kamera kan jy sien, daar's lig. Maar wat gebeur as jy hom op infrarooi het? Hierdie flits is aan. Kyk by die kamera. Daar's infrarooi, jy kan sien. Hy's infrarooi. So as jy met jou skou kyk in die aand, gaan jy nie daai lig kan sien nie, want jou teleskoop wat infrarooi gaan sien natuurlik, gaan jy gaan daardeur eers moet kyk. So dan's dit maklik, jy sit hom aan en jy kyk vir daai liggie en jy sien daar's jou flits nou aan, dan kan jy op jou skou kyk en jy kan hom stel natuurlik waar jy hom wil hê. Nou as ek hom op 49 gaan stel, gaan jy sien, daai spectrum is nog meer onsigbaar. Daar's op 940 nanometer. Natuurlik op die gewone oog kan jy hom nie sien nie. Jy kan sien as ek daar op my skyn, niemand kan sien hierdie flits is aan nie. Daar kan jy sien is aan. Sien tenne sê jou infrarooi maak jou kamera seer. So, dis basies dit. Ek hoop nie ek verblind julle almal met hom nie. Ek kan net hier so 'n pers kolletjie op myne sien. So, dis basies so. As en dan natuurlik die rheostat, as jy hom verstel, gaan hom weer op wit lig sit, dan is dit makliker vir hom te sien. Daar is hy aan. As jy hom helderder wil stel, dan draai hom as jou lig, jou knoppietjie. So op die oomblik as ek uitgezoom, ek heeltemal uitgezoom, kom ek zoom so, dat jy meer 'n warm kol kan kry. So as jy byvoorbeeld luiperd jag, dan stel jy hom flouer. Jy gebruik amper omtrent geen lig wat jy net ook kan sien. En dan kan jy hom natuurlik helderder stel. Jy verstel hom basies hoe jy hom wil hê. Dan saam met die lig kry jy basies hierdie pressure switch by. Dis in die hele pakket, jy kry hom by. So basies dan haal jy mos maar jou switch agter af, jy haal hom af en jy sit jou pressure switch op. Hier sit hy sommer self aan. Ek dink die knoppie is gedruk gewees. So daar kom hy aan en dan monteer jy hierdie op jou geweer. So op hierdie switch kan jy sien in die middel het jy 'n plus, daar's jou plus, daar's jou aan en daar's jou minus. So daar is dieselfde manier om jou rheostat te kan beheer.
As jy hom minus, kan jy sien geleidelik stel jy hom flouer. Daar stel ek hom weer skerper. Nou, vir die ouens wat jag, en jy is na een jagflits wil kyk, sal jy natuurlijk dink, ja, maar met hierdie ouens, jou lumens is nie hoog nie. En jou lumens is nie hoog nie. Die T28 sit maar met 650 lumens uit. Dis nie baie nie. As jy gaan sit en kyk, jou Woobin H8 is 1800 lumens. So, waarom gaan jy tyd vol mors op die ding? Die rede hiervoor is, hy sit 650 lumens uit. Hy skyn 525 meter ver. So dit beteken, jy gaan amper omtrent 200 meter ver kan sien, wat jy gaan kan skiet met hom. Hy zoom in hier, om gaan omtrent so ver kan skiet. En die lumens wat jy kry, is nie lumens wat gaan downstep nie. Jy gaan hy lig kan aansit en hom aanhou vir 5 minute en hy gaan vol krag aanbly. Hy sal nie downstep nie. Jy gaan letterlik, as jy hier kyk, 650 lumens, dan sien hulle maak so 'n streepie keer al 360, want jy het mos 'n rheostat, so jy gaan omstel. So 650 lumens op vol krag, gaan jy kan kry vir 135 minute aan 1. 135 minute vol krag. Nou, die tweede model op hom, die een wat nou meer die verskillende kleure het, wat jy kyk, die groen, wit en rooi lig. Nou kyk hoe maklik is dit. Op van die ander model ligte, soos jy kyk selfs Emalin, Trustfire, Olight, al daai, sit jy gewoonlik 'n filter op. Die probleem wat jy dan het, as jy bijvoorbeeld kyk na, kom ons sê die Emalin. Emalin is oor die 5000 lumen, so hy is altyd, dis 'n aantrekkingskrag, het lyk goed vir jou, so jy wil met hom gaan jag. Nou sit jy 'n rooi filter op 'n wit LED. So wat daar gebeur, die filter verander basis hy ligkleur na rooi toe. Dis dit, het gebeur. Maar jou flits stoot nog steeds 5000 lumens uit. Hy gaan warm word en hy gaan downstep. Jy gaan minder lumens begin kry. Nou die interessante deel is natuurlik teen daai hoeveelheid hoër lumens gaan jy korter battery lewe, want natuurlik meer lumens vat meer batterykrag. Met hierdie ouens, as jy hom byvoorbeeld op rooi sit, dan jy 'n rooi LED. Kom gou aan sit, daar sit hy aan. Daar's jou rooi LED. As ek kom na wit stel, het ek 'n wit LED. As ek kom na groen stel, daar is my groene. Daar is nie lense of filters of iets nie. As ek hom so kan stel, gaan julle mooi kan sien hier binnenkant hoe wissel hy die LEDs. Kyk hoe skuif hy hulle. So hy skuif basis hy LEDs rond. Dan het jy 'n fisiese groen, rooi of 'n wit LED. En sodra jy begin kyk na 'n rooi of 'n groen LED, kan ek jou waarborg, enige van die ander ligte waar jy filter gebruik, sal nie naby hierdie ouse rooi lig kan kom nie. Jy kry akkurate rooi lig op my om, jy kry jou afstand wat jy kry, jy verloor so baie afstand met 'n wit LED wat jy omswaai na 'n gekleerde lig toe, dat hy nie naby aan die kom nie. Nou, sodra jy daai filter opsit, verloor jy natuurlik lumens en jy verloor ligkrag en al daai goed. As ons kyk na die T28 en ons kyk net na die rooi. Jou rooi is 140 lumens op die rooi LED. En hulle reken, hy gaan so 255 meter ver skyn. So jy behoort baie naby aan 90 na 100 meter omtrent te kry met hom. Nou, met 'n gewone rooi LED, wat jy dalk op 'n Javelot of iets in daarin sit, behoort jy omtrent 40-50 meter maar te kry. Soos jy daai lig om verswak basis, en dit is op vol boost, dit is nie op as hy klaar begin downstep het, nie, dit is op vol boost, hy gaan nie naby die ouwens uitkom nie. Nou, sodra jy kyk na Brinite, en jy sien die brand, kan jy fisies sê, vir jouself sê, die is, hulle is half professionele, 'n professionele flits company, hulle bou 'n jagflits vir 'n jagflits, hulle bou 'n taktiese lig vir 'n taktiese gebruik. Dis half hulle spesialiseer in daai tipe van lig in. En dis presies wat hulle daar gedoen het. Daar's jou rooi lig, wit lig en groen lig. So nou mag jy dalk kom en sê maar wat is daar dalk nog sterker as hy? Sterker kyk jy na
die T18. Daar is die T18. Hij is nog scherper als wat die T28 is. Nou, hoe hulle verskil, die T28 het ons daai systeem hierso. Nou, iets wat ek nie genoem het nie, wat ek julle graag wil noem van hierdie is, ons is natuurlijk, ek persoonlijk, ons is baie lief vir die wildtuin, ons gaan gereeld wildtuin toe, ons is gek ouwe. So wat lekker is van die wildtuin, nou is jy in die kamp, en jy sien dalk 'n eil in die boom, en jy het nou net hierdie flits by jou, en jy wil hom dalk nie uit die boom uitskyn met 'n wit lig nie, dan sit jy hom oor op jou rooi lig, jy jou switch in, en jy kan hom basies stel die hoeveelheid lig wat jy op die eil wil hê, en jy kan stel hoeveel lig jy op die eil wil hê. Baie maklik. As jy hom wil gebruik op fotografie, dan stel jy hom op daai. Kyk hoe mooi lyk hy daar. Goeienaand Hermien, hoe gaan dit met jou? So dis maklik. Jy sien op hom ook, jy het nie 'n warm kool nie, hy sprei heeltemal. As jy dalk leeu's langs die wildrit voertuig kry, jy is nou in die wild en jy gaan op 'n night drive, lekker leeu's langs die pad, en jy is dalk in van daai natuurreservate waar hulle vir jou sê, luister, jy moet 'n rooi lig gebruik. So met jou wit lig soek jy, en sodra jy wild kry, gaan jy rooi, of jy gaan groen. Groen lig trek verder as rooi. Kan hom lekkerder stel, daar stel ek hom helderder en flouer en alles. So daar is op die rooi lig, is jou groen lig. Vir die van julle wat gereeld kyk, sal julle onthou met my klein seentjie se verjaarsdag, was ons natuurlik Marlof Park toe. Die hele familie was daar gewees, baie lekker gewees. En by die huis, my tannie se huis, is daar 'n klein nagapie wat elke aand sit in die boom en hy kom bedel seker nou maar goedjies daar. So wat lekker was van dit, sodra hy daar was, is baie skugter vir wit lig. Wel wat ons gedoen het, tydelik die lig gebruik, aangesit op rooi lig en ons kon hom maklik skyn en hom volg. Sodra hy lig te skerp is as hy nader kom, dan stel ons hom natuurlik flouer en dit het pragtig gewerk. Dit is lekker en goeie observasie gewees. Sien kryk sy het groen trek verder as rooi. Leer ek klaar iets. Kryk wat eintlik nogal interessant is, selfs al kyk jy wat baie interessant is nou jy het opbring. Groen lig het eintlik baie van dit dat jy laat hy amper of bietjie verder as wit lig kan gaan as jy om teen dieselfde wattage en dieselfde ding kan meet. Maar amper die ding om ook na te kyk, as jy gaan duik, rooi lig verskyn amper verdwyn amper vinnig. As jy diep onder water is en jy sny jouself stikkend, gaan jy nie sommer rooi bloed sien nie. Rooi verdwyn vinnig. En soos jou spektrum verander, ek dink jou lig wat die verste trek, is jou blou lig van die reënboogsing. En dis amper dieselfde ding wat gebeur natuurlik bo die water. Blou trek nou weer verder as rooi, maar blou het 'n rally scattering en 'n slegte verblindende effek op jou. Maar blou is nou weer maklik as jy hom op bloed skyn in die bos, as jy 'n dier gekwes het, dat daai terugrefleksie kan swart wees. Ek sien Steven sê, hy gaan amper wildtuin toe. Steven, jy is meer as welkom, as jy 'n draai wil kom maak, om kyk hoe lyk het hier, sal goed wees om jou te ontmoet. So, dit is basis jou T28. Nou gaan ons na die T18 toe. Nou, het ek kom hier iewers, hier is die T18. Wat maak die T18 beter as die 28? Die 28 is nie so gerieflik, ag die 18 is nie so gerieflik soos die 28, wat jy basis so makkelijk jou lig kan stel hier nie. Daai LED's wissel nie. So, hoe hy basies werk, in hom het jy twee pakkette, maar jy het een flits beskikbaar. So, basies wat jy doen met hom, kom ons sê, huidiglik het jy wit lig in hom. So, is ook 'n zoom lig, jy stel hom basies. As jy bijvoorbeeld 'n rooi lig of 'n groen lig in hom wil hê, of 'n infrarooi, dan skroef jy hom voor oop, heeltemal skroef hom oop, soos daai, en dan sit jou LED module daar, sien daar sit jou module, nou soos jou flits koop, jou T18 koop, in die box, jy sal sien daar's twee kits op die internet, die een het 3 modules in, en die ander kit het 6 modules in, 6 of 3, so, die een met 6 in, kry jy basis jou infrared module by, jy kry jou natuurlijk infrared 49850, jy kry
UV 395 by. Jy kry rooi lig, groen lig en 'n wit lig by. Sien soos Esia sê, hy het 'n UV modelle ook. So met hierdie oukie, as jy nou 'n ander module wil insit, daar is natuurlik nou wit lig. Al wat jy doen, jy skroef daai ding los. Draai met jou hand los. Hy is lekker swaar, ek dink hy is van koper gemaak. Kan sien daar is jou kontakpunte. So dan vat jy basies in jou houertjie, daarin is mooi gewerk, dis groen. Daar is jou groen. Dan skroef jy hom oop en daar is jou LED. So as ons nou die groen wil insit, skroef ek hom net in. Baie maklik om dit te doen. Daar is my groen lig. So die resultaat, nou gaan jy vra maar hoekom moet jy deur al daai rigmarool gaan teenoor die 28 met die 18. Jou 18 omdat sy reflektor nie spasie moes maak of eintlik sy lens in goed spasie te moet maak vir LEDs wat rondskuif aan die binnekant nie. Is hy bietjie beter. Jy kyk basies na so 650 lumens op hom. Dis dieselfde lumens as wat die die 18 natuurlik het. Maar jou skynafstand, kyk jy na 630 meter. Dink die kamera draai dit om. Hy sal jy sien, is 630 meter op die 18 en die 28 is 525 meter. Sien jy sê, saam met nagsig werk die infrarooi great, jy sien dan lekker ver in die nag. En die lekker deel is, niemand kan sien jy skyn op hulle nie. Want dit is onsigbare lig. As jy vir sulke doel wil gebruik, of natuurlik in die bos, die diere gaan nie weet nie. Nou, ander deel van die 28, wat ek nou iewers hier neergesit het. Die 28 kom met, hy het nou iewers verdwyn hier. Ek kan sweer ek het om hier gehad. Ek sien net sy lens hier. So, maar in elk geval, ek het hom nou hier iewers gemisplaas. Nou, op die 28, ek kan nou vir julle, die 18 model, ek kan vir julle verder die lens wys. Ek weet nie wat ek die flits, hier is die flits, hier is die flits. Ek kyk om mis. Nou, wat die 28, excuse man, die 18 bietjie beter maak as die 28 ook. Sy hom natuurlik vir jag gebruik. Die 28 kom met so draad. Jy het natuurlik so draadskakelaar. Baie ouens so met 'n reptile of wat, dan kry jy mos hom by. Met die 18 kry jy nie so reptile by nie. Jy kry fisiese remote by. Daar is jou remote. Jy kry remote by. Niks plak in nie, dis jou remote. So hoe dit basies werk, ek gaan hom aansit, ons het nou nog die groen module in op hom, daar is die groen lig. So jy sit hom eers aan achter, dat jy jou circuit kan activeer. Dan op jou remote, het jy natuurlijk drie knoppies, jy het natuurlijk aan en af, minus en plus. So as ek afdruk, sit ek hom af. Hoe lekker werk dit. Aansit, en ek wil hom flouer stel, hou ek die knoppie in, daar verstel ek hom. Daar sit ek hom af, daar het ek hom nou ingestel om dalk bosvarke te skiet of lekker koordloos. Wat selfs lekker kan werk as jy nou met jag sit jy op die geweer, daar is jou remote, jy sit om enige plek op, daar is nie 'n draad wat kan vashak nie. Hierdie is Velcro, kan die goed lekker makkelijk afval en hy is herlaaibaar. Daar is jou plak wat jy hom in kan plak met gewone micro USB. So as jy hom natuurlik in die bos wil gebruik, rooi lig, kan jy hom makkelijk op 'n tripod sit, en as die diere water toe kom, sit jy hom aan, en hy is aan of af, op jou geweer, monteer jy basis remote waar jy hom wil hê. Dis baie makkelijk dan. Baie oulik, maar natuurlik nou, soos hy nou staan, is hy geaktiveer. So, as jy klaar gejag is, jy sal voel die knoppiekie, het bietjie speling nou, so dan sit jy hom net hier af, en hy is af. Dat jy nie meer die knoppiekie wat jy gaan kan druk nie. So, sodra hy op die geweer sit, sit hom aan en dan werk jy met jou remote. Baie maklik soos dit. Baie oulike jaglig. En ja, soos ek sê, dan sit jy basis jou module, as jy gaan jag en jy besluit, jy gebruik rooi lig, sit jou rooi lig module in en daar gaan jy van daar af. Dan, laastens natuurlik, kyk jy natuurlik na, ek sien Kobus vra prys op die 18. Kom maar kyk hoeveel Kobus, ek kan nou nie precies hulle onthou nie, maar natuurlik onthou Kobus, teen einde van die maand, laaste maand, laaste week, jy kyk so na die 23ste tot die 27ste, gaan hulle minus 35% wees, al die Brian Heights,
minus 35%. So die 18 model, kyk jy na, krijg of hier die prijs hier, so. Op die 18 model, daar maak ek op. Op die 18 model, die model wat jy basis net groen, rooi en witlig gaan kry, kyk jy na so R3700, ten einde van die maand, minus 35. As jy kyk na die model wat jou infrared en jou UV ligte by het, dan kyk jy na 4999 en einde van die maand, minus, natuurlijk, minus 35%. Sien, Willems vraag, hoe ver kan daar die mout opvang? Ek het nog nie getoets nie, Willem, maar ek dink hy sal nogal, weet nie, dalk soek 10 meter, 5 na 10 meter, hy behoort bietjie afstand te gee. Hoe ver afstand hoop jy kan omtrent vir jou gee, die remote? Dan kan ek vir jou gaan toets, kan bietjie kyk hoe ver kan hy opvang. Dis 'n goeie vraag, ek het nog nooit getoets nie, en ek dink dit is toch al relevant. Laat my weet, hoe ver wil jy moet opvang, dan kan ek bietjie vir jou op, bietjie gaan toets en jou vir jou laat weet. Sien, Armin vraag, sê, daar skuif hy op. Ek moet al bietjie hierdie ligte leer ken, eers as hy 10 meter makkelijk. De prees sê, hulle sê 5 meter. So 5 meter is 'n veilig een, ek kan hom toets verder, ek dink ook, hang of ek seker hoeveel interference jy het, want die hele idee is basis, maar hy moet seker maar, as jy op jou vuurwapen sit, en hy is op jou geweer, en jy sit hom nou maar daar vast, dan behoort hy, dis lekker nabij, so, selfs 1 meter is dan eindelijk ver, afhangende, of jy natuurlijk op 'n tripod wil sit, of hoe ver jy wil hê. Ek kan nie regtig sien wat hy gebruik om mee te gaan nie. Ek dink nie as dit is wifi of iets waarmee hy werk nie. Het sal interessant wees waarmee hy werk om te kan opvang. Nou, die geweermonterings van Brinhart. Natuurlijk as jy geweer het, daar is jou AR, vol Picatinny rails. Sien Kobus vraag, ek dink hulle praat van tripod. Ek sal bietjie vir julle gaan toets, hopelik teen volgende week. Ek sal kyk dat ek vir julle kan toets. Line of sight en dalk deur 'n muur. Kyk hoe ver ek kan opvang. Ek sal dit bietjie vir julle toets. De Prees sê die manual sê so 5 meter, ESA sê hy behoort so 10 meter te gaan, maar ek sal vir julle bietjie toets en volgende week sal ek julle laat weet. Dan natuurlik met gewere. Sit jy basis met 'n AR vol Picatinny rails. ESA sê hy sal bietjie toets. Dis 'n baie goeie vraag. Baie dankie. Ek het nou nog nie daaraan gedink nie. So nou vra hy my bietjie vas. En wie van julle met 'n Wimbuk skiet, of natuurlijk iets soos 'n 308, 3006, iets wat nie rails op het nie, maar natuurlijk 'n lekker fris staal loop. So, hoe gaan jy daai ligte op monteer? Met in Brinhart se geval, het jy basis magneetmonterings. So, Brinhart, of Brinhart, het basis 3 magneetmonterings. Die eerste 2 is nou al redelijk wel bekend, so sien daar sit hulle, is die BRM02 en die 01, daar so is hulle, kan sien daar is redelijk platter vir 'n kleiner lens, daar is groter en natuurlijk sy gat is ook bietjie groter, so as jy jou flitslig in hom sit, al wat jy doen, skroef hom basis oop, soos dit, en jy maak hom oop, daar sit jou, waar kom jou flits in. Baie interessant het ons al ouwens gehad wat van die mounts gekoop het en in hulle bakkies gemonteer het. So as jy hom natuurlijk op jou geweer sit, kom ek monteer hierdie flits gauw op, om dan wys ek vir julle, dat ek hom hier binnen sit. Hierdie een is eintlik te groot, soos jy kan sien, hierdie is die heel groot mount. Hierdie een gaan dalk uitgly, ek moet hom eintlik stel, alhoewel daar vat hom, daar stel hom lekker in. Kan sien, daar het ek nou die 18 op hom op die groot mount. Sê 18 op hom op die groot mount. So kom ek sit hom op die Wimbuk. Kyk hy speling voor. Genoeg speling, daar sit hy. Die ding kan sit, daar is my aan die hand. Recoil te kan vat. Nou, die ander magneet mount wat nou onlangs gekom het, dit is die, hy plak nie in my kas vas, dit is die BRM03. Hy is al eindelijk interessant. Kyk hoe oop is hy daar. So wat jy basis hier doen, jy verstel hom daar, en dan stel jy hom basis op of af, hoe jy hom wil hee.
So as jy nou 'n flits in hom wil monteer, kom ons vat sommer die Trustfire 21R. Wat ek van hierdie mount hou, baie van die flitse het mos veldklips op. En almal is hier baie, eers jy sê gou gekyk, line of sight, makkelijk 10 meter. Ek sien Kobus sê, die magnetiese mount die naweek op 'n 1301 Beretta gebruik, hy het ongelukkig gekriep en die eienaar se wapen loop gekrap. Oeps, moet myne nog op die pomp aksie probeer. Wat se magneetmontering het jy gebruik, Kobus? Was dit een van Olight of was dit van Brinhart? Wat een het jy gebruik? So, as jy nou daai of 'n beltklip baas op jou flits het, en jy wil die mount gebruik, dan sit jy hom op, soos daai, gly hom in, hoef nie jou mount af te, ag jou beltklip af te haal nie, Kobus sê, dis die Olight een. Is dit die model met die 2 magnete, Kobus, of die 1 met die 3? Ek weet van hulle het mos die nietere model, het mos die 3 magnete, daar is die Olight sin, Olight sin, 3 magnete, hy het basis 3 magnete daar. So is dit die 1 met die 3 magnete, of die 1 met 2 magnete wat jy het, Kobus? So met die belklip, daar is hy op hom, ek hou makkelijk knyp hy vas. Baie lekker. Kobus het 3 magnete verstelbaar een, so dan is dit die nietste een wat jy het, Kobus. Nou, interessant, ons sal bietjie meet, hoe plak Olight sin teen Brinhart sin, maar ek gaan hierdie twee gou teen mekaar plak. Jy sal sien bo, daar is die Brinhart sin, en hier is Olight sin. So Olight is bo, Brinhart is onder. Nou as jy hier kyk hoe dik is die Brinhart se magnete. Redelike dik magnete. Hy het 2 magnete op, Olight sin het 3 magnete op, maar is heel wat kleiner. Kyk hoe verskil daai magnete. So jy kan sien, duidelik, het is die selfe vervaardigers tussen die twee. Ek weet, Brinhart sin se magneetmontering is heel wat duurder as Olight sin. Maar jy kyk basis, kyk hoeveel dikker is hy. En dan die weer los te kry. Dan vir Picatinny rails. Ek sien ons is omtrent oor tyd, ons sal nou afgaan. Picatinny mail rails, ek sien Kobus sê, jyp het so gemaak, anyway, ander gesprek. So, as jy kyk vir 'n eiaar, omdalk op 'n eiaar sit jy te Picatinny rail, dan kyk jy basis na, soos die BRM 23, dis daai ou, soek 'n quick release, stel hom op, en jy knyp hom basis vast, waar jy hom wil hê, jou flits kom daar in, maak hom vast met ellinkies, dan het ons die BRM 25, dink dis 'n ou gesig, baie mense ken hom, baie van die vervaardigers het hulle, daar is klomp brands wat hom het, so basis hoe hy werk, die buitenkantse twee ellinkies, 'n verstelbare gedeeltes, hom maak jy basis aan jou geweer vast, en jou middelste een, knyp jou flits vast, so as jy draai hom in sit, dan knyp jy eers jou flits met die middelste een vast, en dan knyp jy die buitenstes aan jou geweer vast, maar dis glad nie 'n quick release systeem nie. Dan het ons 'n offset, hier is die offset, jy sit basis jou flits in die binnenkant daar, sit hom basis in, sit hom binnen in jou bracket, en jy knyp hom vast, en dan het jy 'n quick release op jou geweer, met die bracket, die ding wat skuif hier, baie makkelijk. Dan begin jy kyk na die fanciers, die laaste en die fanciers hier in, gaan ek nou laaste vir julle wys. Dan het jy die BRM 21, wat so lyk. Hoe hy basis werk, hierdie was sy redelike rukkie uit stok uit gewees. Ons het nou saam met die besending hulle gekry. So jy maak hom basis op jou loop vast, en dan hierdie gedeelte bo, kan jy natuurlijk losmaak, en jy kan hom afval. So jy hou die bracket basis op jou geweer, en dan kan jou flits makkelijk afval. Sien Justin sê, naand Konis, dis Justin, jou halwe kolf geruid het. So dan maak jou basis hier vast, BRM 21. Nou die laaste een, hy is nogal 'n paar hand, dis die BRM 11, hy lyk so. Hoe hy basis werk, sal 'n idee as wat die vorige mount is, jy kan hierdie gedeelte ook afval, maar wat hom uniek maak, hy gee basis vir jou rail bo op, vir jou monteringssysteem, en dan het hy 'n wieliekie in die achter, en hy het 'n wieliekie aan die kant. So dit basis werk, jy kan letterlik jou mount op en afstel en links of rechts. So, jy kan hom
instel precies dat hij saam met jou scope werk. Hulle werk natuurlijk die lekkerste als je hem saam met een laser gebruikt of als je jou flits redelijk ingezoom het om ver afstand te scannen, dat hy kan skyn saam met jou telescoop. Of natuurlijk saam met een LED, hierdie laserlichte, wat je hem lekker kan instellen om saam met jou telescoop te kan kijken. So dis basis Brennight se lichte. Ons het net nog nie gesels oor die T28 nie. Dink ons al volgende week bietjie gesels oor hom. Die PT28 wat so lyk, meer die EDC lig van Brennight, en dan natuurlijk ook die Apollo. Brennight se load shedding lig. So bietjie hom ook gesels. Natuurlijk is Brennight man, so ons 'n bietjie na hom kyk. So dis basis dit vir die week. Ons het daarom 'n paar name in die hoed met hierdie live video. So baie dankie vir almal wat ingeskakel het. Ons sal teen volgende week behoort ons vir julle te sê wat al die tire gifts gaan wees wat ons gaan hardloop natuurlijk saam met die promosie einde van die maand. En ons het nogal, ek dink daar's 'n paar oulike geskenke wat ons saam gaan gee. So dankie vir almal wat ingeskakel het. As daar natuurlijk 'n spesifieke flits is wat julle wil hê ons moet wys volgende week of oorgesel, stuur ons gerus 'n e-mail of stuur 'n live chat en sê jy wil graag sien hoe lyk hierdie oukie teen daai een, en ons doen dit graag vir julle. Dankie vir julle, ek sien Depree sê nou wil ek gaan jag. So baie dankie julle, mag julle mooi aand hê en sien julle volgende week. Totsiens, mooi aand.